I prepared the slides in English deliberately. My huistaal is Afrikaans, but I guess if necessary, I can protect myself by using English, only for self-defense purposes, however. I'm going to give you a quick overview of what the changes are that are proposed in the legislation as it was presented in the bill. The bill was published on the 21st of May for the first time. Notice was presented in the Government Gazette. The draft bill was just made available on the website of the Civil Secretariat of Police, and 45 days were allowed for comment. I'm going to focus on a number of key issues. Dis onmoontlik om elke enkele ding wat in die konsepwysigingswet voorgestel is in detail te behandel. So ek gaan probeer om vir 'n oorsig te gee aan die hand van 'n reeks onderwerpe eerder as die detail. As ons begin artikel 1, spreek 'n klomp definisies aan en daar is definisies vir automated ballistics identification system, ballistic sampling, kaliber, toegewyde jagter, toegewyde sportskut, 'n vuurwapen is anders gedefinieer, professionele jagter is anders gedefinieer en 'n beperkte vuurwapen is ook anders gedefinieer. So elkeen van hierdie definisies wat ek genoem het dan 'n wysiging wat op 'n ander manier aangespreek word. En eerder as om na die detail te kyk, sal ek dit doodgewoon illustreer wanneer ons by die spesifieke onderwerpe kom. Vir my is een van die heel belangrikste aspekte wat baie mense miskyk wanneer jy by die doelwit van die wet kom. As jy kyk na hoe lyk die doelwit van die wet soos hy nou staan. It is extremely important to note that the purpose of the act now is stated as to enhance the integrity or the constitutional rights to life and bodily integrity. So die doel van die wet nou is om my grondwetlike reg op lewe en veiligheid te bevorder. Dit word verander na to ensure restrictive access to firearms by civilians, to ensure public order, to secure and protect civilians, and to comply with regional and international instruments on firearm control. So waar die bedoeling van die wet op vuurwapenbeheer was om my grondwetlike regte te beskerm en te bevorder, raak dit nou verander na die doel van die wet om beperkte toegang tot vuurwapens moontlik te maak. Dis 180 grade weg van waar die doel nou is, sonder enige materiële motivering oor waarom die doel gewysig moet word. Daar's geen rede gegee oor hoekom die doel van hierdie wet gewysig moet word nie. Voordat ek oor ballistiek en ballistiek sampling praat, die minister van polisie, minister Tsele, is op rekord by meerdere geleenthede dat hy verwys na 'n grondwetlike hof uitspraak waarin daar gesê is dat daar nie 'n grondwetlike reg is om 'n vuurwapen te besit nie, dis 'n voorreg. Nou, die verwysing wat hy gebruik is 'n verwysing na 'n uitspraak wat regter Vroeneman gelewer het in 'n saak waar SA Jagters die aansoek gebring het in 2016. En die minister is reg, maar hy is ook verkeerd. Daar is inderdaad nie 'n klousule in ons grondwet wat sê ek het die reg om 'n vuurwapen te besit nie. Dit is so. Dis anders as die Amerikaanse grondwet met hulle Second Amendment waar hulle die reg het om wapens te dra. So vir daardie stukkie is dit wat die minister sê reg. Maar die gedeelte wat die minister sê 'n uitspraak in die grondwetlike hof het dit bevestig, is die minister ongelukkig verkeerd. Hy's nie reg nie. Regter Vroeneman het die uitspraak gelewer en vir die regsgeleerdes onder ons sal hulle presies weet waarna ek verwys. 'n Regter lewer 'n uitspraak in 'n hof oor die spesifieke sake wat die twee partye voor die hof plaas en wat in die dokumentasie beredeneer word. Maar as deel van hierdie uitspraak lewer, kry 'n mens baie dikwels dat die regter 'n inleiding gee en ook 'n kort opsomming gee van die feite wat voor die hof op die tafel geplaas word. Regter Vroeneman begin sy uitspraak met 'n inleiding. Hy gee die opskrif inleiding en dan begin hy met die stelling dat in Suid-Afrika daar nie 'n grondwetlike reg is om 'n vuurwapen te besit nie, maar dat dit 'n voorreg is wat
bestuur word deur die wet op vuurwapenbeheer. Nou, in regsterme word dit genoem obiter dictum. Dis 'n sydelingse opmerking wat die regter maak as inleiding tot die uitspraak wat hy uiteindelik gaan lewer. En wat hier gebeur is die sydelingse opmerking wat regter Vroneman gemaak het, word verhef tot 'n uitspraak van die grondwethof. Die beslissing wat die regter gelewer het in daardie spesifieke saak het gehandel oor artikels 24 en 27 met die hernuwing van lisensies. En nie die opmerking waarmee hy die uitspraak begin het nie. So daardie deel wat die minister gebruik en wat die polisie gebruik dat daar 'n grondwetlike hof uitspraak is, is nie waar nie. Dis 'n sydelingse opmerking wat gemaak is in die uitspraak wat gelewer is, maar nie 'n beslissing van die hof wat bindend is op alle partye en wat presedent skep in die land nie, en ek moet dit met u deel. As ons dan aangaan na ballistiek toe en ballistiek sampling, dan is een van die belangrikste wysigings dat die polisie wil 'n ballistiese databasis hou. En let's call it ballistic fingerprinting, 'n stelsel van ballistiese data oor elke vuurwapen in die land. Daar is inderdaad wel so 'n stelsel, bekend as die IBE-stelsel in die polisie, wat in die kriminele afdeling gebruik word, waar vuurwapens wat in kriminaliteit gebruik word, wel getoets word en die data geskep word. Wat baie interessant is, is dat die geloof daar is, dat wanneer jy ballistiese data van 'n vuurwapen het, dan is dit vas, dit gaan nooit verander nie. Daar is 'n redelike omvattende stuk werk gedoen deur Dr. David Klatsou, waar hy ballistic sampling 'n defective science noem. En hy verskaf duidelike redes gebaseer op wetenskaplike werk wat hy gedoen het, waarom ballistiese sampling of ballistiese data van vuurwapens nie kan werk nie. Paar van daardie redes is doodgewoon die volgende, dat en ballistic sampling of die ballistic fingerprinting wat die polisie wil gebruik, is gebaseer op die aanname dat elke vuurwapen unieke merke sal laat op doppie wat in daardie vuurwapen afgevuur word en op die projektiel wat deur die loop gaan. Maar die oomblik as jy 'n ander tipe ammunisie gebruik van 'n ander vervaardiger, 'n ander slagdoppie gebruik, dan verander daardie karakteristieke. Die hardheid van die metaal waarvan slagdoppies en doppies gemaak word, verskil tussen vervaardigers. Hulle gebruik verskillende legerings van koper daarvoor. En dan verander die merke op die doppie. So jy kan presies dieselfde vuurwapen gebruik, een tipe ammunisie nou skiet en onmiddellik daarna 'n ander tipe ammunisie skiet, en wanneer jy dit onder 'n mikroskoop of 'n elektronmikroskoop vergelyk met mekaar, is die merke verskillend omdat die metaal nie alles ewe hard is nie, maar verskil van mekaar. Vir doppies en vir slagdoppies. Dieselfde vir punte van vuurwapens wat deur die loop gaan. Laaste opmerking daaroor is doodgewoon die feit dat 'n vuurwapen is 'n meganiese stuk toerusting. Die dele sluit. Die merke wat gelaat word op die doppie van die eerste skoot wat geskiet word teenoor die 10.000ste skoot wat met dieselfde vuurwapen geskiet word, verskil ook van mekaar omdat die metaal sluit oor verloop van die lewensduur. So die denkraamwerk wat sê wanneer ek een keer 'n doppie het en daarmee die vingerafdruk van 'n vuurwapen het en dit gaan altyd dieselfde bly, is foutief reg van die begin af. Verder meer maak David Klatsou ook die opmerking dat wanneer die volume van data in so 'n databasis vergroot, dan is die risiko van 'n fout in 'n vergelyking net soveel meer groter. As jy 20 eenhede data het waarmee jy vergelyk en daar's 'n 10% kans dat daar 'n fout kan wees, beteken dat jy kan in twee gevalle 'n fout maak. As jy 2 miljoen stelle data het en die 10% kans van 'n fout bly dieselfde, dan raak dit materieel meer as die twee foute wat jy kan maak. So deur bloot 'n databasis te wil gebruik, gaan jy verseker foute maak en gaan jy mense op 'n onredelike manier skuldig bevind. Hierdie beginsels wat hy stel in die stuk werk wat hy gedoen het, is nog nie getoets in hofsaake nie. Wel algemeen gebruik dat ballistiese data gebruik word in kriminele sake en dat individue skuldig bevind word, maar dis 'n riskante wetenskap om die minste te sê daarvan. Die manier waarop
in die wijzigingswet voorgesteld wordt, die database samengesteld wordt, is dat elke vuurwapen in die land bij geleentheid ingehandig moet worden bij die politie met een patroon. En voor een onbeperkte tijd die politie in staat stel om daar die patroon af te vuren, die doppie te nemen en die data van die doppie dan in hierdie stelsel in te sleutel. Oor die IWA stelsel wat nou bestaan, is die een wat in criminele zaken gebruikt wordt, net die opmerking dat hierdie stelsel niet functioneer nie, vir bykans 'n jaar al. Dis een van die stelsels waar die politie niet die licentie voor betaal het nie, en waar die verskaffer doodgewoon die kracht afgesit het op die stelsel, so hulle skiet wel wapens wat ingehandig is, neem die doppies, maar hulle kan nie die data aan die stelsel insleutel nie, omdat die licentie voor nie betaal is nie, en daar een dispuut is oor hierdie stelsel se gebruik in die politie. Dit rondom ballistic sampling. Accreditation, en hierdie gaan oor accreditatie van jagtersverenigings, sportskietverenigings, vervaardigers, wapensmede, elke iemand wat een rol speelt, verskaffers van opleiding, moet in termen van die wet geaccrediteerd worden. En voor mij is dit een van die grootste praktische problemen met de implementering van die wet tot nu toe. Accreditatie wordt gedreven als een papiergedreven proces. Excuse, ik zie hier die kerel werk nie. Sit sommer vir ons net die hele slide op, asseblief. Enige individu, enige instelling wat aansoek doen vir akkreditasie, waarvoor ook al by die politie, en ek kan specifiek praat oor jag en sportskietverenigings, want dis die deel van die besigheid wat ek baie goed ken. Die doen papier aansoek. Jy sit een pak papier bij elkaar wat al die vereistes aanspreek, wat die politie van jou vraag, jy gaan handig om in bij jou centrale vuurwapenregister, se plaaslike DFO, jou distriksvuurwapenbeampte, en een of ander tyd kyk die politie daarna by die centrale vuurwapenregister en jy word geakkrediteer as 'n jagters of 'n sportskietvereniging of dan as 'n opleidingsinstantie of 'n wapensmid of 'n handelaar, hoe ook al. By die handelaars doen hulle nogal inspeksie van die perseel en kyk of jou sekuriteit in orde is. By die jagtersverenigings en sportskietverenigings word dit nie gedoen. So, hoe goed jy die papier by mekaar sit, dryf die besluit of jy akkreditasie kry, ja of nie. En onthou, dat die jagtersvereniging en die sportskietvereniging uiteindelik die een is, wat besluit dat jy 'n toegewijde jagter of 'n toegewijde sportskut raak, wat die hekkie oopsluit vir meer as 4 vuurwapens in jou besit. Of ons daarvan hou of nie, daar is organisaties en verenigings geakkrediteer wat bestaan uit een individu, wat uit sy studeerkamer uit werk, en wat materieel nie 'n ledebasis het nie, wat nie stelsels het om die inligting te bestuur soos vereis word deur die politie nie, maar hulle reik toegewijde status uit net so goed as enige iemand anderster wat wel oordentlike stelsels in plek het. En die wijzigings aan hierdie wet wat voorgestel word, maak geen verskil aan daardie akkreditasie nie. Dis 'n materiële probleem wat eintlik aangespreek behoort te word. Dan bevoegdheid. Van my kant ook redelike groot kommer rondom die manier waarop bevoegdheid hanteer word. Onthou, bevoegdheid is gebaseer daarop dat ek bevoeg verklaar word om 'n vuurwapen te mag besit. Wanneer dit gebeur het, dan kan ek aansoek doen vir lisensies vir vuurwapens. Ook bevoegdheid word papier gebaseerd gedoen. Ek gaan doen die opleiding, ek skryf die eksamen wat die opleier aan my verskaf, ek skiet 'n paar skote om te bewys dat ek 'n vuurwapen kan hanteer, en dan doen ek 'n papier aansoek en die polisie besluit in hulle wysheid, ek is bevoeg, ek mag vuurwapens besit of ek mag nie. Hoe bevoeg ek in werklikheid is, raak immaterieel op hierdie punt. Wat nou gedoen word, is daar word addisionele bevoegdheid toegevoeg in hierdie wet, en as ons kan teruggaan na die skyfie toe, additionele bevoegdheid vir toegewijde jag, vir toegewijde sportskiet, vir professionele jag, vir handel in ammunisie, vir vervaardiging van ammunisie. En
Nêrens in die konsepwet is daar enige rede waarom hierdie additionele bevoegdheid toegevoeg word of wat die vereistes is waarin voldoen moet word om dan so bevoeg verklaar te word nie. As ek bijvoorbeeld net een jagter neem, wanneer ek bevoeg is om een vuurwapen te besit, dan is dit so. Nou skielik, as ek een toegewijde jagter is, is daar additionele bevoegdheid. Wat additionele kwalifikaties moet ek behaal om deur die politie as een toegewijde jagter verklaar te word? Geen inlichting daaroor nie, en dit maak doodgewoon net nie sin nie. Dieselfde geld vir toegewijde sportski, dieselfde geld vir professionele jagters. Hulle is bloot gebruikers van vuurwapens, wat vuurwapens vir verskillende doeleindes gebruik. Niks anders ter nie, daar is geen rede waarom daar additionele bevoegdheid moet wees nie. In dieselfde asem word daar ook verdere diskwalifikasies rondom bevoegdheid bygevoeg. En dit handel daarmee dat sou daar 'n tydelike beskermingsbevel uitgereik wees teen 'n individu wanneer hy aansoek doen vir bevoegdheid in terme van die wet op gesinsgeweld of 'n permanente bevel, dan mag die individu nie bevoeg verklaar word om 'n vuurwapen te besit nie. Dit in sigself het ons nie beswaar teen nie. Ek dink die beginsel dat indien 'n individu onskuldig maak aan die misbruik van geweld, hy dan nie bevoeg mag wees om 'n vuurwapen te besit nie, is daar nie fout te vind mee nie. So daar is dele van die goed rondom bevoegdheid in die wysigingswet voorstel, waarteen ons nie beswaar sou hê nie, maar daar is ander dele daarvan wat doodgewoon net nie sin maak nie. As ons verder gaan, dankie. Lisensies en lisensieaansoeke word daar voorsiening gemaak dat daar 'n motivering verskaf moet word vir elke lisensieaansoek en dat daar die motivering beperk word net na dit wat in die wet voorsien word. Nou, as jy gaan kyk na hoe die wet op die oomblik staan, is die enigste lisensie waarvoor jy eintlik 'n motivering moet verskaf, is 'n lisensie vir selfverdediging. Lisensies vir sportskiet en jag is daar geen vereiste in die wet dat daar 'n motivering verskaf moet word nie. In die aansoekproses het die polisie in elk geval die vereiste gestel van 'n motivering wat verskaf moet word vir daardie lisensies. Nou word die vereiste van 'n motivering ingeskryf in die wet en sal vir elke aansoek daar noodwendige motivering verskaf moet word. So die praktyk wat die polisie toegepas het tot nou, sonder dat dit in die wet voorsien is, word nou net in die wet voorsien. As ons verder gaan, as julle kan help daar asseblief. Die kwestie van verder lisensies, soos die wet op die oomblik staan, word daar voorsiening gemaak dat meer as een individu wat op die selfde perseel woonagtig is, mag aansoek doen vir 'n tweede lisensie vir dieselfde vuurwapen. Beginsel daarvan, as 'n vuurwapen in my naam gelisensieer is, dan mag my vrou aansoek doen gegeewe dat sy bevoeg verklaar is om dieselfde vuurwapen te mag gebruik en sy kan ook 'n lisensie uitgereik kry. Wat nou gebeur is die wysiging wat aangebring word, die skryf voor dat slegs 'n familielid wat in dieselfde huishouding bly sal kan kwalifiseer vir so 'n lisensie. Sommige net 'n praktiese ding. Daar's heel party boere en ook families waar mense nie noodwendig getroud is nie, waar daar tweede lisensies is. So as ek getroud is, dan mag my vrou aansoek doen vir 'n tweede lisensie solank ons in dieselfde huis bly. As ek nie getroud is nie en dis 'n lewensmaat, dan gaan daardie voorreg wegval. Die voorsiening vir selfverdediging totaal geskrap, die geldigheidsduur van lisensies 5 jaar, beperking op die getal vuurwapens 4 vir gewone aansoeke, toegewyde jag en sportskiet hoogstens 6, professionele jag hoogstens 8 vuurwapens en in alle gevalle net 'n maksimum van 2 semi-auto vuurwapens, 2 algewere, 2 jaggewere, elke tipe. Vir jagters en sportskuts nogal redelik dramatiese verskille. Geleentheidsjagters en sportskuts 4 vuurwapens soos nou. Toegewyde jag, toegewyde sportskut, 6 vuurwapens hoogstens, professionele jag hoogstens 8, maksimum 2 semi-autos.
Die geldigheidsduur net 5 jaar voor alle vuurwapenlicenties, terwijl jag- en sportskietwapens op die oomblik 10 jaar licenties het. Net die redes wat in die wet verskaf word, sal geag word geldig te wees, elke wapen moet gelicensieer word. En dan is daar die vereiste dat jy vir 2 jaar lang een toegewijde jagter of sportskiet moet wees, voordat jy sou kon aansoek doen vir een licensie vir so 'n wapen. Vir elke vuurwapen aansoek sal 'n endossement vereis word en dan 'n beperking van maksimum 100 rondes per licensie. Op die oomblik is daar 200 rondes per licensie vir nie toegewijde vuurwapens, maar artikel 15 en 16, eindelijk artikel 16 vuurwapens, toegewijde jag- en sportskiet, geen beperking op die getal rondes nie. Sommige net so terloops, hoekom is dit belangrik? Sportskits gebruik net baie meer ammunisie. Daar is sportskits in ons vereniging wat meer as 4000 skote een jaar skiet. As jy net 100 rondes ammunisie op een stadium mag besit, dan kan ek vir u sê, dis helfte van wat partij van hulle sommer net op een saterdagochtend gauw skiet. Dis doodgewoon nie prakties nie. Dan die vereiste dat vir enige lisensie aansoek moet daar een skriftelike ondersteuning wees van een grondeienaar of een wettige bewoner van grond, wat bewys lewer dat jy by hom gaan jag of aan sportskiet gaan deelneem. Nou, wat my aanbetref is dit net een verdere dryf vir meer papier. SA Jagters is 'n vereniging met meer as 44.000 lede. Omtrent 60% van hulle bly in groter stede in Gauteng. Nie baie min van hulle gaan grondeienaars wees van plekke waar daar gejag of aan sportskiet deelgeneem word. So elkeen van hulle gaan vir iemand net vra vir 'n brief wat hy gaan moet bysit by die aansoek. Dis sinneloos om so 'n vereiste in te stel. Dan laastens die lisensie, as jou toegewijde status verval, vir die oomblik kan ek van my vuurwapens behou vir geleentheidsjag of sportskiet as my toegewijde status verval. Met die wysiging in die wet word dit verander dat wanneer toegewijde status verval, die lisensie verval en die wapens ingehandig sal moet word by die polisie. As ons dan gaan na versamelaars, gaan ek baie vinnig daaroor praat, die geleentheid vir privaat versamelaars word in geheel uit die wet verwyder. Daar is ongeveer 2500 versamelaars in Suid-Afrika. Die som totaal waarde van die versamelings wat hulle het, is ongeveer 750 miljoen rand werd. Met 'n streep van die pen word hierdie tot niet gemaak deur privaat versamelings uit die wet uit te skryf. Daar is artefakte in die besit van privaat versamelaars wat werklik onvervangbaar is. Die oorspronklike Mauser geweer wat generaal de Wet in die Boereoorlog gebruik het, is in die besit van 'n privaat versamelaar. Ons kan dit nêrens en nooit vervang en dit word geskrap. Besigheidsentiteite massiewe impak. Vir byvoorbeeld sekuriteitsmaatskappye, jy sal alleenlik 'n aansoek vir 'n lisensie kan doen wanneer jy skriftelike bewyse dat jy 'n kontrak gekry het om sekuriteitsdienste kan lewer. En nou raak dit 'n hoender en eier situasie. Ek kan die kontrak kry omdat ek gewapende wagte kan verskaf. Maar nou kan ek eers lisensies kry as ek die kontrak gekry het. Raak net 'n onmoontlikheid om te bestuur. Daar word voorsiening gemaak vir 'n konsultatiewe forum, maar slegs tussen die sentrale vuurwapenregister en SIRA. Een van die probleme wat hieruit gaan voortspruit is grondeienaars met wild wat hulle oppas met game scouts wat vuurwapens het wat renosters oppas. Geen voorsiening daarvoor. So jy gaan met baie groot moeite kan vuurwapens kry om wild soos renosters op te pas. Ek gaan van die goed oorslaan om na die einde toe te kom. Ek sou baie graag net een of twee goed wou doen. Kan julle vir my die slides maar net aanskuif asseblief? Daar's 'n hele klompie ander beperkings wat ek sommer so in 'n pakkie bymekaar gegooi het. Kom ons gaan nog een aan. Die ouderdomsbeperking van 16 jaar, 'n belangrike een. Geen persoon jonger as die ouderdom van 16 jaar mag
in besit van een wapen geplaatst word nie. So ek gaan my eie kind nie mag leer skiet en jag voordat hy 16 jaar oud is nie. In die vereniging waar ek lid is, het ons nationale skietcompetities, begin by takke, gaan na streke toe op, gaan na nationale competities toe. In die laaste 3 jaar wat die competitie aangebied is, is ons nationale individuele competities gewen 2 keer, door seuns wat 17 jaar oud is. Jy gaan die kind daar die reg ontneem, of die voorreg, om aan so iets deel te neem, as hy nie aan 'n wapen mag vat, voor hy 16 jaar oud is. Die jongste kinders wat van ons streekscompetities gewen het, was een meisie wat 16 jaar oud is, en een seentjie wat 11 jaar oud is. Hy was so groot, toe wen hy een streekscompetitie teen al die klomp ou ooms wat teen hom geskiet het. Ek sou graag wou gaan na, wat is die goed wat goed is in die wet? Daar is 'n hele paar goed wat na die einde van die wetgewing toe inkom, die konsepwet, en dit is dat daar vir die eerste keer behoorlik verslag gedoen moet word deur institutions, organisaties soos die polisie en die weermag en die gevangenisse, die amptelike inrigtinge wat eienaars is van wapens, oor die wapens wat verloor en gesteel word by hulle, oor die optrede teen beamptes wat in daardie goed betrokke is, disciplinêre en kriminele klagte wat ingedien is. So vir die eerste keer gaan die staat sy eie inrigtinge tot orde roep en sê, maar as julle goed laat wegraak, gaan julle vir ons moet sê daarvan en moet dit gerapporteer word. Dit dink ek is gunstig daaroor. Die rol van die DFO word beter gedefinieer. Bevoegdheid as 'n vereiste vir polisiebeamptes word vir die eerste keer in die wet ingeskryf. Een kommerwekkende ding vir my is die feit dat die appelraad onderhewig sal wees aan die sentrale vuurwapenregister en rapporteer in die sentrale vuurwapenregister. Dit hoort nie so nie. Die appelraad behoort 'n afsonderlike losstaande entiteit te wees en nie in die sentrale vuurwapenregister te registreer nie. Daar is 'n klompie oorgangsmaatreëls wat voorgestel word. Groen lisensies, as ons net kan teruggaan na hom toe, gaan in verloop van 2 jaar vervang moet word, hierdie keer daarom sonder om die wapens in te handig. Bevoegdheid sal geldig wees net vir 5 jaar, na 5 jaar sal hy hernie moet word. Lisensies wat geldig is vir 10 jaar, gaan aan die einde van daardie tydperk, wanneer hy hernie word, dan net vir 5 jaar geldig wees. So, sou die wet in werking tree, gaan jy die leeftyd van die lisensie kan uitleef voor hy vervang word. Dan laaste opmerking of 2 van my, wat is die moontlike uitdagings wat daar teen hierdie wet kan kom? Die eerste ene is die beginsel dat 'n vuurwapen nie 'n grondwetlike reg is nie, en die omdraai van die beskerming van ons grondwetlike reg op lewe en veiligheid na beperkte toegang tot vuurwapens toe. Ek glo ons gaan baie moontlik hofsaake hieroor sien, sou hierdie wetgewing deurgaan. Die tweede ene gaan oor eiendom en die verlies van eiendom. Individue wat meer as die maksimum getal toegelate vuurwapens mag hê, gaan daardie vuurwapens verloor. Niemand anders gaan 'n lisensie kry vir hom nie, jy gaan hom nie kan verkoop nie, jy gaan hom uiteindelik vir die polisie gee om van hom ontslae te raak. Vuurwapens waarvan as jy toegewyde status verloor en jou lisensies gekanselleer word, moet die wapens ingehandig word. Die verlies van die private versamelings, die verlies van herlaai toerusting, dis 'n ander beperking. Niemand mag herlaai vir enige vuurwapen nie, jy mag nie eers herlaai toerusting besit nie. Hoekom herlaai ons? 2 redes. Koste en die akkuraatheid van die ammunisie. As ek 'n 30.06 patroon gaan koop vandag, dan kos hy my R49 enige sente vir 'n gegewe patroon met 180 grain punt wat ek in gedagte het. As ek die komponente gaan koop en self die patroon aan mekaar sit, dan kos hy my R20 minder. Vir elke keer wat ek daardie doppie herlaai, kos hy my R30 minder. So, pleks van amper R50 'n ronde kan ek herlaai met presies dieselfde komponente vir R20 'n ronde, 'n verskil van R30 op een patroon. En dan is die akkuraatheid baie beter. So daar is 'n hele klomp aspekte van hierdie waar dit gaan rondom die verlies van eiendom sonder kompensasie, wat ek ook dink in die hof
uitgedaag kan word. Die laaste ene sou die administratiewe proses wees, waaroor ek kan uitbrei. Ek sou wou afsluit met die vraag so, wat kan landsburgers doen? Wat kan u en ek doen? My eerste opmerking daaroor sou wees, teken elke petitie wat by u verbykom. Op ons webwerf is daar een stuk of 8 van hulle beskikbaar. Ons eie petities is daar, die VF Plussene is daar, die DA'sene is daar, daar is een paar van procureurs, daar is een paar van ander verenigings. Sign every one of them to indicate that you support this petition. Die tweede ene is lever commentaar of jy een vuurwapen eienaar is of nie, want hier gaan dit oor my vryheid van keuse. Ek kies om vuurwapens te besit en te gebruik, die volgende individu kies om dit nie te mag doen, maar hierdie individu en myne se vryheid van keuse om so te besluit, ek wil een vuurwapen besit of nie, raak aangetast met hierdie wysigings, omdat die keuse beperk word en in 'n sekere sin weggeneem word. Die e-posadres waar die kommentaar ingelever kan word, het ek daar vir u beskikbaar, en dan laastens, mobiliseer enige iemand en almal rondom jou om ook kommentaar te lever en hierdie petities te teken. Baie dankie vir die geleentheid. Ek het al 'n bietjie langer gepraat as wat ek moes, maar dis 'n kort oorsig.